vriende, almal van die Wesgesin, baie hartlik welkom by hierdie video Erediens. Ons is klaar met die eerste week van inperking en ek is so nuuskierig om te weet, hoe gaan dit daar by julle? Ek moet sê, by ons in die pastorie is dit baie stil en baie rustig, en veral met die reën, wat 'n mens regtig niks anders kan doen. Mense het amper so 'n vakansiegevoel, amper so 'n sop en in die bed kruip gevoel. Maar dan moet ek ook sê, dat met die video's en al die tegnologie, dit hou my nogal regtig besig. En ek moet erken, ek begin nou 'n bietjie moeg te raak om vir daardie kamera se lens te kyk, en ek sien uit om die regte mense julle hier so voor my te hê. Maar ons weet, dit is die beste nog 2 weke, wat ons moet laag lê. Daar is bemoedigende tekens dat dit baie goed gaan met Suid-Afrika, en dat ons hierdie ding kan wen. Nog net 2 weke. Ek hoop die kinders geniet die stories wat ons uitstuur, en ek hoor sommer van die groot mense, kan ek maar sê oom Lou hulle luister baie graag na die stories, en ek weet as ander mense ook wat aan die stories, groot mense wat ook aan die stories luister. Ja, ou Gertjie die soepreld was daarom vir my aangrypend geweest. Ek het vir die kinders gevra om 'n paar prentjies te teken en vir my in te stuur, en ek het so waar 'n klompie gekry. Kom ek wys gou vir julle hierdie prentjies. Die eerste prentjie is van Desmarie. Kom ons kyk gou na die prentjie. Dis altyd mooi. Die volgende prentjie wat ons gekry het is van Devlin. Sommer 'n kunstige ouetjie. En die derde prentjie wat ons gekry het is van Mikanai. Sy het sommer vir my 3 prentjies gestuur. Kyk hoe pragtig is dit. En Mikanai het met 'n onlangse huisbesoek en sy spesiaal vir my 'n prentjie geteken wat daar in my studeerkamer is en wat ek mooi gaan bewaar vir die res van my bediening. Dankie julle jong mense en julle kinders, dankie vir die meelewing, en ons gaan nog volgende week voort met die stories, dan die Lisa gaan vir ons stories lees, en oom Karel sien ook uit na die volgende storie wat maandag uitgestuur word. Voor ons met die erediens begin, kom ek steek vir ons die kers aan. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons dankie vir hierdie nuwe Sondag in ons lewe. En ons weet dat op hierdie Sondag vier ons weer die opstanding van Jesus Christus, wat vir ons die begin en die volëinde van die geloof is. Wat al 'n entjie met die geloofspad kom, sê ons wil nie sonder Jesus aangaan nie. Ons wil saam met Jesus die nuwe week en die nuwe tyd van uitdagings van ons aanpak. Hemelse Vader, U is vir ons die Alfa en die Omega. U is vir ons die begin en die einde van alles, die Almagtige tot in alle ewigheid. Amen. Vriende, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God onze Vader, ons Here Jesus Christus, deur die werk van die Heilige Gees. Ons gaan vanoggend saam lees uit Matteus hoofstuk 21. Die intog van Jesus in Jerusalem. Toe hulle naby Jerusalem kom en Betfage aan Olyfberg bereik, het Jesus 2 disippels vooruitgestuur en vir hulle gesê, gaan na die dorpie daar reg voor julle, en net soos julle inkom, sal julle daar 'n donkie kry wat vasgemaak is en 'n vul by haar. Maak haar los en bring hulle vir my. En as iemand vir julle iets daaroor sê, antwoord dan, die Here het hulle nodig. En hy sal hulle gou weer terugstuur.
Dit het gebeur sodat die uitspraak van die profeet vervul sou word. Sê vir Sion, kyk, jou koning kom na jou toe. Hy is nederig en hy ry op 'n donkie, op die vel van 'n pakdier. Die 2 disippels het toe vooruitgegaan en gedoen wat Jesus hulle beveel het. Hulle het die donkie en die vel gebring, van hulle klere op die diere gesit en Jesus het opgeklim. Die grootste deel van die skare het van hulle klere op die pad oopgegooi en ander het takkies van die bome afgebreek en dit op die dak gestrooi. Die mense wat voor Jesus geloop het en die wat agter hom aangekom het, het begin uitroep, prys die Seun van Dawid. Loof hom wat in die naam van die Here kom. Prys hom in die hoogste hemele. Toe Jesus in Jerusalem ingaan, het die hele stad in beroering gekom en gevra, wie is hierdie man? Die skare het geantwoord, dit is die profeet, Jesus van Nasaret in Galilea, tot daar die skriflesing. Baie interessante gedeelte hierdie, wat ons goed ken, en omdat daar soveel beweging en aksie is, bring dit beelde by ons op. En miskien het jy ook al van die video's gekyk wat gebaseer is op die evangelies en nou kom hierdie beelde by ons op. Jesus kom na Jerusalem toe aangestap. Jesus was net in sy bediening nog net 1 keer van tevore in Jerusalem en dit is met die vorige Paasfees. Jesus het nie eintlik daar gewerk nie en het hy in Judea meestal gewerk. Maar nou met hierdie aankoms van die Jericho se kant af, Jericho so ongeveer 25 km van Jerusalem af, stap Jesus van Jericho af eers na Olyfberg toe en na die plekkie met die naam Betfage, wat beteken plek van die groen vye. Olyfberg is aan die ooste kant van Jerusalem. En van die Olyfberg af kan jy Jerusalem sien. En aan die ander kant van Jerusalem af kan jy Olyfberg sien. En daarom kon die mense wat in Jerusalem is, hierdie skare wat saam met Jesus gekom het, gesien het. En het hulle gewonder, wie is hy? En wie is hierdie man en wat doen hy? Jesus stuur eers 2 disippels vooruit na Jerusalem toe, om 'n donkie vir hom te gaan haal, 'n donkie en 'n val. En in die geestelike wêreld is alles klaar gereël. Die persoon gaan die donkie afstaan, die persoon gaan tevrede wees, die eienaar van die donkie gaan tevrede wees, met die verklaring dat Jesus hulle weer gaan terugstuur. En die skare wat saam met Jesus van Jericho afgekom het, volg vir Jesus dan teen die Olyfberg af, na Jerusalem toe. En daar is 'n opgewondenheid. Hierdie gedeelte wat ons gelees het, verwys dan ook na Jerusalem. Hierdie gedeelte wat ons gelees het, verwys dan ook na Jesaja, wat sê dat jou koning kom op die vel van 'n pakdier. En ons kry die kontras hier. Hierdie gedeelte is vol kontraste en ons gaan net so op 1 of 2 fokus. En ons kry die kontras hier van 'n koning. Van Jesus wat die beloftes van die Ou Testament vervul as die koning wat in Jerusalem instap. Maar die kontras is dat hy nie op 'n koninklike dier, 'n perd instap nie, maar op 'n donkie, wat 'n pakdier is. Die kontras van die koning, die klere wat voor hom uitgegooi word, neergegooi word op die grond, die takke wat gewy word, en die ander kant, sy rydier, is 'n pakdier, is 'n werkdier, wat 'n las dra, en wat geen status het dat hy vinnig is of flink is, dat hy oorlog vir jou kan help wen nie. Maar hy werk vir jou. En
En dit verwys ons na die teks van Matteus 20 vers 28, waar Jesus self sê, ek het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en my lewe te gee as losprys vir baie. Dat Jesus het nie gekom om aardse status te kry nie, maar hy het gekom met te doen. Hy het gekom om te werk vir my en vir jou. Hy het gekom om sy lewe te gee as 'n losprys. Hier is twee groepe mense waarvan ons hier lees. Die skare wat vir Jesus volg van Jerusalem af, teen die Olyfberg is hange af na Jerusalem toe. En dan die skare wat in Jerusalem is, en wat hom nie eintlik ken nie. En wat van ver af sien, maar hier kom 'n groep mense. En soos wat hy nader kom, sien hulle, maar dit gaan oor iemand wat op 'n pakdier sit, en daar word takke gewyf, en daar word klere voor die donkie se voete neergesit. En hulle kom agter, maar dit is iemand baie spesiaal. Hierdie is dan 'n koninklike tipe persoon. Wie is hy? Twee groepe mense. Een wat vir Jesus ken en saam met Jesus loop. 'n volgende gemeenskap wat onbekend is met Jesus en nie weet wie is hy nie. Dan is dit hulle wat vra. Die gemeenskap van Jerusalem wat vra vir die groep wat saam met Jesus kom. Maar wie is hierdie persoon? Dan sê hulle, dit is die profeet Jesus. En met daardie woorde sê hulle dat hy 'n geestelike leier is. Maar hierdie Jesus is 'n profeet. Hierdie Jesus is 'n geestelike leier, soos geen ander leier wat hulle al voorheen ken nie. Want hierdie Jesus het gekom om die wanpraktyke van die tempeldiens skoon te maak en 'n nuwe diens, 'n nuwe godsdiens te vestig op die basis van die Ou Testament. Hierdie profeet kom met 'n nuwe taal, 'n nuwe boodskap. Hy het niks te doen met die rykdom van die geestelike leiers van daai tyd. En dat hulle mense manipuleer terwille van die rykdom nie. Hy het niks te doen met die status wat die geestelike leiers van daai tyd gehad het. Want hy kom op 'n pakdier. Hy sê, ek het gekom om te dien. Ek het gekom om mense se voete te was. Nee, meer is dit. Ek het gekom om vir mense te sterf. In hierdie tyd wat ons in Randfontein is, en in Suid-Afrika is, en die van julle van elders, het ek nou sommer aan hier in Kongo, en die ander geliefdes, die ander dele van die land. Ons het ook twee gemeenskappe, twee groepe in ons land. 'n groep wat saam met Jesus al kom. Wat vir Jesus al ken en al 'n entjie saam met Jesus die pad loop. Wat hierdie Jesus se woorde al ken en sy dade al ken. En dan is daar 'n groep in ons samelewing wat nie vir Jesus ken nie. Wat nie sy woorde ken nie. Wat nie sy beginsels en sy liefde ken nie. In hierdie Paastyd kom hierdie twee gemeenskappe, ook in Suid-Afrika, ook in Randfontein, baie naby aan mekaar. Ongelukkig hier in 2020 met die inperking wat ons beleef, lê die hele gemeenskap laag. Maar die sterkste boodskap van die kerk in hierdie tyd is dat Jesus ons verlosser het gekom om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys. Hy's 'n koning. Hy's my koning. Hy's my verlosser. Maar hy het ook gekom om te dien. Hy het gekom vir elke persoon wat verlore is. Ek
ek en julle wat vir Jesus al 'n hele tydjie ken, wat al 'n pad saam met hom loop, wat al iets verstaan van wat hy van my vra, en wat hy van die kerk vra. Dit is ons taak om in hierdie tyd vir Suid-Afrika te sê, en vir die mense in wie ons kontak het, wie is Jesus? Dit is ons taak om in hierdie tyd van inperking en van stilte, en miskien wanneer ons meer teruggaan na 'n normale lewe toe, om te sê, maar daai stilte wat ons beleef het, Jesus wil ons in stilte ontmoet. Die vraag wat ons het, waaroor gaan dit? Hoekom is ons so broos? Hoekom is ons so kwesbaar teen 'n klein virus? Dis Jesus wat ons kan red. Vriende, volgende Vrydag vier ons Goeie Vrydag. En ons gaan weer deur middel van die tegnologie gaan ons nagmaal gebruik. Vir ons in Randfontein Wesgemeente, ons gaan 'n huisnagmaal hê. Vrydag gaan ons weer die dood van Jesus gedenk op 'n baie besondere manier met brood en met wyn. Dink weer aan hierdie Jesus, saam met wie jy al 'n mooi pad kom. Hy is die koning, maar hy het gekom om vir my en vir jou te red. Hy het gekom om nog te werk in Suid-Afrika, ook al die ander, om vir hulle te red. Hou moed vir julle in Randfontein Wesgemeente. Hou moed vir julle in die ander dele van Suid-Afrika. Wanneer ons weer na die inperking opgehef is, weer terug gaan na ons werk en ons gewone manier van lewe toe, dan gaan ons weer die kerk se hande vat. En ons gaan hierdie boodskap na die gemeenskappe toe vat. Ons gaan dit na ons buurt toe vat. Ons gaan dit in hierdie tyd ook na ons kinders en ons kleinkinders toe vat. En ons gaan sê, hierdie Jesus is die profeet wat iets nuuts gebring het vir my. Luister julle ook na. Mag jy 'n geseënde dag hê vandag. En weet dat Jesus nie gekom het met pragt en praal in aardse terme nie, maar dat hy kom op 'n verrassende manier om mens tussen mense te wees. Die volgende paar dae, weet dat Jesus mens tussen mense in Randfontein is. Dat Jesus mens tussen mense in Suid-Afrika is. Amen. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U gekom het om naby ons te wees. Dankie dat U gekom het dat ons met die grootste vrymoedigheid na U toe kan kom. Juis omdat U vir ons nooi na U toe. Dat U vir ons noem vriende. Dat U gekom het om ons te red, die losprys vir ons te betaal. Here Jesus, dankie dat ons al die eentjies saam met U kan kom. En ons wil hê U woorde moet in ons hart insak. En dit moet deel van ons lewe wees. Die res van ons lewe. Ek bid vir hierdie persone of gesinnetjie, wat saam na hierdie video kyk. Seën hulle daar by die huis, en hulle geliefdes. Beskerm ons huise, beskerm ons mense. Hou U hand oor ons en hou dit wat skadelik vir ons is, ook klein virusse, weg van ons af. En ons bid dat ons in hierdie tyd ook U beskerming sal beleef van Paastyd, waar ons al nader kom aan Goeie Vrydag, wat vir ons baie spesiaal, heilig, besonders is. Seën hierdie gesin, behoed en bewaar hulle, en laat hulle ook leef tot eer van U naam. Amen.
baie dankie vir die saamkuier hier in die elektroniese kerk, elektroniese gemeente van Randfontein Wes. Mag julle mooi bly daar in 'n aangename dag hê. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en sy Heilige Gees sal met julle wees en bly. Amen. Mooi dag vir julle.